Wat is 'n kiepersol? Hier staan 'n kiepersol. Kom ek stap nader dan wys ek vir julle hoe lyk sy bas en alles. So grove bas. Jy kan sien die swart. Hy het al bietjie deurgeloop onder die brand. Dis 'n kiepersol. Hoe die boom sy naam gekry het blykbaar. In die Anglo-Boereoorlog het so 'n klomp Engelse gevlug vir die boere toe hulle in die boom ingeklouter. En toe vra die Engelsman, "Will it keep us all?" En dis waar hy sy naam Kiepersol vandaan gekry het. Ah, grappie, nie regtig nie.